Ek het vir jou volgende video gemaak. Dis daai klein ongelukkie wat plaasgevind het by die AWAS roete met die kruising Sean McBride. Daai voertuie klaar van die pad af verwyder, so jy kan maar kennis neem van daai een. Klink vir my die een Jordaan-Kotsteerstraat is bietjie meer ernstig. Dit is 'n botsing van reg van voor of soos ons dit op die straat ken, 'n kop aan kop botsing. So jy sal maar moet Jordaanstraat vir my. Ek dink ja, dit gaan maar 'n moeilike een wees as jy volgende daar verby is. Miskien moet jy eerder gaan as jy uit Pienaarspark uit stadse kant wil gaan, man, doen Mdemo 5. Dis aan die ander kant van Pienaarspark. Dis maar die alternatief wat ek kan voorstel. Anders met die wolke in die lug, sit die ligte aan. Kyk, daai volgafstand is dit reën en jy moet natuurlik ook bietjie stadiger ry as die reën val.